Goeiedag aan al ons Alberton-suidkijkers by die huis. Baie welkom by vandaagse preek, Wat as God sy arms vou? As jy vir die eerste keer inskakel by ons, wil ons vir jou baie welkom sê. En as jy 'n ou Albertonner is, dan wens ek vir jou ook 'n geseënde dag saam met ons toe. Vandaag groet ek elkeen van u met die genade en vrede van God ons Vader. Van God wat gekom het, wat weerkom, en wat beloven om elke dag opnieuw in ons leven te komen. Voordat ons voortgaan, wil ik jou nooi om samen te luisteren naar die woorden van Frida van der Jeversche Ubuntu. Neem mijn handen, neem mijn harsings, neem mijn hart, neem mijn dag en mijn gedachten, wat in alle richtingen spat. Neem mijn voeten, ik weet, ik is steeds op pad. Mijn bestemming onbekend, mijn kompas zat. Ek gee 'n oomblik dat julle saam luister na die pragtige woorde van hierdie lied. Neem my harsings, neem my hart. Neem my dag en my gedagtes, wat in alle richtings spat. Neem my voete, ek weet ek's nog steeds op pad. My bestemming onbekend, my kompas sat. Neem my vrese, neem my vryheid, neem my vlug. Afgelope week was oorweldigend. Om het in pleintaal te sê, dit was bijna te oorweldigend. Een mens is ingestel om hoop te begin kry. Ons is honger om te vorder na een einde van hierdie moeilike tyd en toch raak het al hoe moeiliker. Ons is steeds ingeperk vanweer die pandemie en nou as gevolg van een gewelddadige protes reg oor die land is ons nog verder ingeperk. Want het voel of ons in het dronk is. En hiermee verwijs ek glad nie na Zuma wat ook in die tronk is nie. Ek praat van ons geloof, ons gedagtes, ons drome wat agter tralies sit. In die Bybel lees ons van Johannes wat nie
net omring is met fysische tralies nie, maar ook tralies in sy gedagtes en in sy begrip oor God. Dis asof sy geloof ook ingeperk is. En ek dink ons kan daarmee so sterk identificeer. Ek sien en ek hoor mense se angs en se vrees. Vrees het ons allemaal agter tralies gesit. En daarom met 'n leeg gemoed draai ons harte en ons gedagtes opwaarts na God, dat hy ons vul met sy woord en ons bevry uit die tronke van ons ongeloof en ons wanhoop. Ek nooi jou om in 'n oomblik van stilte jou hart te draai tot God. Kom ons lees saam uit Matteus 11. Johannes het in die tronk gehoor wat Christus alles gedoen het en het toe deur sy volgelinge boodskap aan hom gestuur om te vra, is u die een wat sou kom of moet ons 'n ander een verwag? Jesus antwoord hulle, gaan te vertel vir Johannes wat julle hoor en sien. Blindes sien, lammes loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek en aan armes word die evangelie verkondig. En gelukkig is elkeen wat nie aan my begin twyfel nie. 'N ysblokkie wat smelt, 'n doodloopstraat, 'n uurglas wat uitloop, 'n tikkende tydbom. As jy eerlik moet wees, beskryf hierdie vergelykings al te goed hoe jy dalk nou binne in jou voel. Maar dit is ook die gedagtes wat Johannes in sy kop moontlik gehad het, dat alle hoop was besig om weg te sypel, as hy in die tronk sit en berigte hoor oor Jesus. Johannes die Doper was eintlik 'n kind van die woestyn, iemand vir die ooptes, maar nou is hy op 'n heel ander plek, 'n donker, diep sel, ingekerker. Ons wat Johannes die Doper se geskiedenis ken, wil eintlik dadelik saamstem dat Johannes het iets beter verdien as dit. Is hy nie die voorloper van Jesus nie? Is hy nie die boodskapper wat die pad sou gelyk maak nie? Is hy nie die een wat Jesus gedoop het nie? Is hy nie die een wat bekering verkondig het en wat selfs bereid was om iemand soos Herodes as koning aan te spreek nie? En nou is hy in die tronk omdat hy bereid was om te glo, omdat hy sy lewe aan God gegee het. Dis 'n verhaal wat deurspek is van onregverdigheid. 'N verhaal wat 'n mens laat vra, is dit hoe God sy kinders beloon? Is dit hoe God met sy mense werk? Is dit hoe God getrou is vir eer? Nie net met aansien en eer nie, maar met 'n donker sel en 'n swaard. Dit alles lei 'n mens eenvoudig uit die verhaal af, was net te veel vir Johannes die Doper. Veral as dit wat hy gehoor het oor Jesus waar sou wees. Hier was Jesus, die Messias, die verwagte Messias, die Messias wat deur die Ou Testament vertel word, die een wat die Romeinse juk sou kom afgooi het, wat juis mense soos Herodes, wat Johannes agter die sel gesit het, wat juis Herodes op sy plek sou kom sit en hom aan die bek moes ruk. En daar is niks. Alles is presies dieselfde. Al is Jesus die Messias hier. Is dit wat Messias se doen as sy mense in die moeilikheid is? Of selfs meer, is dit wat God doen as sy kinders in die knyp is? Vou God sy arms en kyk hy net toe. Johannes sit hier met onvervulde verwagtings. Hy het iets van Jesus verwag en dit het nie gebeur nie. En dit het toe gebeur dat dit sy geloof begin aanval. Hy het begin twyfel. Ons verstaan dit al te goed, nie waar nie. Ons voel ook nou of God arms gevou sit en die wêreld skeer uit mekaar. Is Jesus die een of volg ek nog altyd die verkeerde een? Ja, gaan vra vir Jesus, laat Johannes sy volgelinge weet of hy nou werklik die een is wat sou kom en of hulle nie liewers van Jesus moet vergeet en 'n ander een moet verwag nie. Dalk stuur Jesus nou sy disippels om Jesus te gaan herinner
hy is agter slot en grendel, dat Jesus net weet van sy omstandighede. Johannes rig eindelijk 'n petisie. Jesus, onthou wie hy is. Kom en bevry my. Johannes is besig om Jesus te evalueer. Maar voor ons na Jesus se antwoord kyk, kom ons kyk eers na wat Jesus nie geantwoord het nie. Hy het nie kwaad geword nie. Hy het nie sy hande in die lug gegooi en uitgeroep, wat op aarde moet ek nou nog doen om Johannes tevrede te stel nie? Het ek nie mens geword en vir 30 jaar nie gesondig nie? Het ek nie elke dag die kerkleiers aangevat oor hulle verkeerde sienings nie? Is ek nie die een wat toegelaat het laat Johannes my moet doop nie? Wat meer wil Johannes hê moet ek doen? Gaan sê vir daardie sprinkaan eter, ek is geskok oor sy klein geloof. Ons lees nie dat Jesus dit gedoen het nie. Jesus kon hierdie dinge gesê, maar hy het nie. Mens voel altyd so skuldig as 'n mens in die tronk van jou eie ongeloof of jou gevoelens sit. Mens voel so skuldig as jy dan begin Gods vrae vra. Maar Jesus kom wys hier vir ons dat jou protes teen Jesus is ook jou vashou aan Jesus. Jesus kom onderstreep vir ons 'n dood eenvoudige feit. God het nog nooit die vraag van opregte soeker afgewys nie. Nie Job of Moses of Abraham of Johannes of Koos of Susan of Natalia of Joune nie. Daarom antwoord Jesus, gaan sê vir Johannes dat alles volgens plan verloop. Want kyk, siekes word gesond gemaak, dooies word opgewek en die evangelie word verkondig. 'N nuwe koninkryk is aan die kom, 'n unieke koninkryk met onsigbare eienskappe, maar baie belangrike eienskappe. En ek wil gou hieraan aandag gee. Jesus kom wys die eerste eienskap van die koninkryk uit. Hy sê is dat blindes en lammes en dowes en melaatses word gesond gemaak. Hulle word gereinig. Hulle word weer deur die samelewing aanvaar. Onthou, hierdie mense was die naamloses. Hulle was die sweere van die gemeenskap, die sonder waarde, die oortollige bagasie. Maar wat gebeur met hulle? Dit word alles verander. Hierdie mense het nou waarde. Want wanneer die koninkryk aanbreek, kom God deur vir mense wat eintlik voel, God hoor hulle nie. God se koninkryk is aan die aanbreek vir elkeen van ons, wat ook sit en wonder, wanneer gaan God deurkom? Nie op grond van wat ons doen of nie doen nie, van wie ons is, maar op grond van die feit dat God vir ons sê, jy behoort aan my. Die tweede eienskap van die nuwe koninkryk, sê Jesus, is dat dooies opgewek word. Met ander woorde, die graf het sy krag verloor. En in 'n tyd soos hierdie waar die COVID-syfers al hoe meer kom wys hoeveel mense sterf, is dit vir my belangrik dat ons raak sien dat Paulus ook hierdie woorde kom echo wat sê, geen dood of lewe of enige iets tussenin kan ons skei van die liefde van die Here nie. Dis vir ons belangrik om te weet dat die dood het sy krag en sy mag verloor. Niks kan ons skei van die liefde van God nie. God het die finale sê. En laastens, die evangelie word aan armes verkondig. Hulle wat arm is aan dinge, aan eienskappe, aan werke, selfs hulle wat arm is aan geloof, wat hulle voor God se deur kom neerlê om aanvaar te word, vir hulle word die koninkryk gegee. Hulle kan dit nie koop nie, maar hulle kry dit tog. Kan een van ons wat vandag hier in 2021, in 'n tyd soos hierdie sê, dat ons nie ook arm is aan geloof, aan hoop, aan 'n toekomsperspektief nie? Ons weet nie wat Johannes gedink het toe hy hierdie antwoord ontvang het, wat sy volgelinge teruggebring het nie. Ons weet nie of hy begryp het wat Jesus gesê het nie, maar gelukkig is daardie antwoord nie vir ons belangrik nie.
Wat wel vir ons belangrik is, is dat ons kan weet dat Jesus met sy antwoord aan Johannes die Doper iets baie spesifiek wou sê. Die probleem lê nie in Jesus se optrede nie, maar by Johannes wat nie reg gekyk het nie. Die probleem lê nie in God se swaye nie, maar by die vraag wat Johannes vra. Die fout lê nie by God nie, maar by Johannes wat die verkeerde verwagtinge van God gehad het. Want Johannes wou antwoorde hê op sy aardse probleme, terwyl Jesus besig was om hemelse probleme op te los. Johannes wou 'n oplossing hê vir die situasie hier en nou, terwyl Jesus besig was om 'n oplossing te gee, alleen nie vir hier en nou nie, maar vir môre, vir oormôre, vir volgende jaar, vir ewig. En juist dit sal die moeite werd wees vir ons om te onthou, ook die volgende keer wanneer ons vra, maar wat, hoekom is God net stil? Want is dit nie maar waar dat Johannes die Doper se vra ook ons vra is nie? Vra wat gevra word wanneer gelowiges ly onder ongelowiges. Wanneer iemand 'n goeie daad verrig en die gevolge daarvan moet dra dat mense nie jou hart raak sien nie. Vir mense wat 'n maat vra en steeds alleen is. Vir iemand wat 'n sterk standpunt inneem net om daarvoor verguis te word. Vir mense wat vrede vra vir 'n land Suid-Afrika en net meer en meer chaos sien. Wat vra vir genesing en dit kom nie. Ag, so kan ons aangaan. Ons ken hierdie vraag. Dit is maar net Johannes se vraag in 'n ander vorm. Ons gebruik maar net ander woorde. Wat meer is, ons vra soos Johannes nie te veel van die Here wanneer ons hierdie vraag vra nie. Ons vra eintlik te min. Johannes het gevra vir 'n onmiddellike guns. Wat Jesus egter kom gee het, is 'n ewige oplossing. Net so met ons, sou ons wou hê God moet die situasie nou op hierdie oomblik verander. Dit terwyl God eintlik al lankal besig is met my en met jou en met 'n baie groter prentjie besig is. En dit beteken nie dat my situasie hier en nou nie vir God saak maak nie. God draai nie maar net sy gesig weg en staan arms gevou wanneer onregverdigheid plaasvind, wanneer mense nagekom word en wanneer mense swaar kry nie. Wat meer is, God verstaan hoe dit voel om vir iets gestraf te word wat hy nie gedoen het nie, waarvoor hy nie skuldig was nie. As daar nou iemand is wat verstaan hoe dit voel om te sê, dis daarom net nie regtig reg nie, dan is dit God. Want dit is nie reg dat mense hom in die oë gespoeg het terwyl hy eintlik gehuil het vir mense. Dis nie reg dat hulle spykers in die hande gekap het wat die hele skepping tot stand gebring het nie. Dit is nie reg dat hulle die mond vervloek het, wat hulle sondes vergewe het nie. Dit is nie reg nie, maar dit het gebeur. En wat meer is, God het sy ore dalk op daai oomblik gesluit vir die noodkreun van sy seun, wat besig was om te sterf, gemaak asof hy nie sien nie, terwyl die hele wêreld se sonde op sy seun gelaai word. Was dit reg? Nee. Was dit regverdig? Nee. Was dit liefde? Ja. Want so het God vir eens en vir altyd die skaal in die guns van hoop laat swaai. Deur net een keer, en ek beklemtoon met weer, net een keer in die geskiedenis van die mensdom met sy arms gevou te staan, sou dit nooit weer gebeur dat God se kinders sou kon vra, waar is God? En nie diep in hulle hart weet dat God eintlik werklik daar is nie. Vir Johannes die Doper was Jesus nie die Messias nie. Want volgens hom moes Jesus kom opmeet aan sy verwagtinge. Vir Johannes die Doper het Jesus hande gevou te gesit in plaas van sy moue op te rol. Wat hy gesien het van Jesus, wat hy ervaar het van Jesus, het hom laat besluit, hierdie kan nie die Messias wees nie. Maar laat ons nie dieselfde fout maak nie. Want as
God volgens ons arms gevou sit terwyl ons hom nodig het, laat ons maar onthou, God het net een keer arms gevou gesit. En die gevolg daarvan was, dat God ons vir altyd in sy arms sou kon opneem. Johannes die Doper is 'n goeie voorbeeld daarvan, maar dat God red op sy tyd, hoef ons nie aan te twyfel nie. Want Johannes die Doper se storie eindig nie, waar hy bloot hierdie vraag vra, en volgens wat ons dink, 'n onbevredigende antwoord kry nie. Ten slotte, wat vir my interessant is, wanneer jy hierdie teks bestudeer van Matteus 11, is dat jy kry die indruk dat Johannes stuur sy disippels, sy volgeling, om hierdie vraag te gaan vra aan Jesus, dan kry hy nie 'n antwoord nie, en dis nou die einde van die story. En dan hoor ons so terloops deur die res van die evangelies, dat hy tereggestel is. Maar wat vir my interessant is, gaan kyk 'n bietjie in jou Bybel na hierdie gedeelte, is dat in dieselfde gesprek gaan Jesus voor en hy skel 'n paar dorpe uit, 'n paar stede uit, wie se harte nie reg is nie, en dan kom ons by die bekende uitnodiging van Johannes 11 vanaf vers 28. Die moderne vertalers het hierdie gesprek afgebreek. Dit is amper asof hulle interrupt het in hierdie gesprek waar Jesus besig is om 'n antwoord te gee aan Johannes. Want in werklikheid is Jesus nog besig op sy reaksie aan Johannes wanneer ons die volgende lees. En is asof hierdie boodskap wel by Johannes uitgekom het. Kom ons lees saam met Matteus 11 vers 27 tot 28. My Vader het alles aan my toevertrou en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. En ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Dan asof hierdie vir Johannes is, dan sê hy, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Is dit nie ongelooflik om te dink dat Johannes sit in die tronk, hy kry berigte van wat Jesus doen. En wat meer is, is dat hy interpreteer dit aanvanklik verkeerd. Johannes dink, Jesus moet dadelik tot my redding hardloop en my kom help, terwyl Jesus inderwaarheid besig is om honderde mense buite te genees, wonderwerke te laat gebeur, om die koninkryk te laat kom. Jesus stuur daai berig, maar dan stuur Jesus 'n uitnodiging vir Johannes wat sê, kom na my toe. Almal wat moeg en uitgeput en oorlaai is, neem my juk op julle en leer van my. My juk is sag, Johannes. Johannes, as jy gedink het dat God net hande gevou se, hy strek sy hande uit na jou toe en hy sê, kom na my toe. Die Here bied rus vir almal se gemoed, vir Johannes en vir my. Ek is eerlik, ek het al dikwels net hierdie een perikoop gepreek wat sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Ek het ook, soos moderne vertalers, dit uit konteks uitgehaal, dat Jesus nog besig is om te antwoord op Johannes. Johannes sit nog in die tronk in ons skrifgedeelte, opgesluit in sy sel, maar Johannes was nie meer opgesluit in homself nie. Die een wat hy die boodskapper noem, wat Jesus die boodskapper noem, ontvang nog steeds boodskappe. Hy hou nou sy oë en sy ore oop, en hy kry dit tog reg om die aandag weg van homself af te draai. Die teks sê, toe Johannes in die tronk gehoor het wat Jesus gedoen het, moet jy mooi hoor dat die woord van God dring deur die tronkmure deur. Dit skyn deur die tronk se tralies en het verlig die donkerste sel. En hier praat ek nie net van die omstandighede waarin Johannes sit nie. Die woord dring deur tot die tralies van sy hart en die lig bereik dit ook. En nou wil ek vir jou sê, laat God toe om die donkerste sel van jou hart ook te bereik. Daar waar sy lig en sy hoop tot in die donkerste van jou liggaam en jou siel en jou verstand met inskyn.
Johannes kies uiteindelijk om sy oë gerig te hou op hierdie Messias, die een wat gesê het dat hy terugkom. Nou weet ons dat Johannes se lewe geëindig het, al is hy tereggestel, al is sy kop op 'n skimbord vir Herodias aangebied, weet ons dat Johannes het God se groter prentjie gesien. Is sy hart weer rustig gewees nadat hy hierdie boodskap gehoor het? Was sy hart rustig voordat hy tereggestel is? Ek vermoed so. Ek vermoed dat God sy hart bevry het van ook die tronk van wanhoop. Want sy dood was dan nou nie meer verniet nie. Wat van ons? Hoe draai ons gesig weg, ons aandag weg van die mure rondom ons, verby die vrees wat ons agter tralies sit, verby die beperkinge van vryheid wat ons agter tralies is? Hoe open ons onsself om weer verby al die gaas en die slegte nuus verby te hoor en verby te sien? Mag jy hoor en mag jy sien dat die een wat kom om die nuus te bring wat hy al reeds gebring het, mag jy sien dat hy aanhou kom en dat hy sal aanhou hoop bring, dat hy sal aanhou deurbreek, ook agter die tralies van jou hart. Kom ons sit net so en ons bid saam. Ons is hier by mekaar om van u te leer. Ons pleit, kom Heilige Gees, lei ons in u waarheid en maak ons nuut deur u genade. Beweeg hier tussen ons. Ons is u gemeente. Neem alles weg wat skeiding bring tussen ons en u, tussen ons en ons medemens. Anker ons in u waarheid en maak ons een in liefde. Neem elkeen van ons persoonlik, vorm ons en bou ons op as lewende stene in 'n geestelike huis waar u kan woon. Here, mag ons 'n plek wees waar mense u kan vind. Neem weg die laste van ons skouers, ons bekommernis en smart, ons hartseer en probleme, ons hulpeloosheid en siekte. Ons plaas ons vertroue op u alleen. Op u alleen hoop ons. Op u alleen wag ons verlangend. Seën ons gemeente. Seën ons land. Antwoord in u genade ons intiemste vrae. En bind ons saam met hulle wat nie vandag hier kan wees nie, maar wel begeer om in die gemeenskap van gelowiges te wees. Hoor ons in die naam van Jesus Christus. Amen. Mag jy weet dat God se hoop sal vir jou 'n anker wees te midde van die hooploosheid van die wêreld. God se vrede sal oor jou hart en jou verstand die wag hou. God se vreugde sal jou deur hierdie hartseer en onseker tye dra. God se liefde sal vir jou so 'n groot werklikheid wees dat ander deur jou God sal kan beleef. Amen.
Alberton Suid, 'n groeiende tuiste waar almal naby God kan wees.